laste u heers tot in ewigheid. Jesus, u is die Alpha en Omega. Jesus, u is die begin en die einde. Jesus, u is die eerste en die laste u heers tot in afgemeet. Wie is hy, wat bestaan in die oneindigheid? Wie is hy, wat alles kan verstaan? Wie is hy, wat alles self gevolg?